Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ek hoop jy weet by nou of dalk begin jy nou net saam met ons hierdie ons kyk na die boek Jakobus en ons speel die speelietjie dat ek is 'n lidmaat van Jakobus se kerk. Jakobus was die predikant van Jerusalem, die eerste groot kerk, makrokerk in die eerste era van Christendom en hy was die eerste predikant. So ons kyk na sy boek en ons kyk wat het hy sy lidmate geleer. Kom ons kyk Jakobus 1 vers 12. Hy sê, gelukkig is die mens wat in beproeving volhard. As die toets sy geloof as eg bewys, sal hy die lewe as oorwinningskroon ontvang. God het hierdie lewe beloof aan hulle wat hom lief het. Jakobus sê hier, ja, dit gaan moeilik, dit is swaar, daar is baie beproevings. Dit is asof Jakobus in hierdie tyd leef waarin ons leef. Niks is maklik nie. Christendom is nie maklik nie, daar is vervolging, daar is bespotting, daar is werkloosheid, daar is swaar kry. Die eerste groep Christene, hulle het rarig swaar gekry. En hy sê, deerstaan die toets, volhard in het. En dan sê hy, jy kry 'n oorwinningskroon. En hierdie oorwinningskroon se naam is die lewe. Nou, ons kan baie hieroor praat. Is dit die ewige lewe? Ek dink so, maak jy saak van aardse omstandighede, jy gaan vir ewig by God wees in die hemel. Maar ek dink ook, dis die lewe nou. Jy kry die vermoë, al verander jou uiterlike omstandighede nie, om nou maksimaal te lewe, om nou, ten spyte van siekte, voluit te lewe, ten spyte van uitdagings, voluit te lewe, ten spyte van goed waaroor ander mense kla, voluit te lewe. Laaste sinnetjie, ek ken iemand in ons gemeente, deur trek van kanker, terminaal. Maar as ek met daai persoon praat, hy borrel van lewe, van ek glo ek saam met die Here, ek glo hy gebruik my, ek oral waar hy gaan vir behandeling, hospitaal toe getuig hy. Hy lewe ten spyte van siekte binne in hom. Dis hierdie lewe, dat ten spyte van uiterlike omstandighede, het ek die oorwinningskroon gekry van die lewe. Mag ek en jy so borrel van lewe, ten spyte van beproevings en swaar kry. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons die lewe gegee het. Here, die lewe is nie net ek het geld of ek is gesond of alles werk uit nie. Die lewe is 'n gesindheid, dis 'n attitude, dis 'n borreling, dis 'n krag. Die lewe is aansteeklik en Here, ten spyte van uiterlike omstandighede, het ek die lewe. Die lewe is 'n verhouding met Jesus. Die lewe is Christus self. En U gee vir ons die lewe. Dankie daarvoor vir elkeen wat nou luister en saambid. Vandag sal ons lewe en mense sal dit sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.